Lydia. Ons lees vanoggend Handelinge 16 vers 11 tot 40. Ons sluit ons reeks oor vroue van die Bybel vandag af met Lydia. Van Troas af neem Paulus en Silas 'n skip oor die Egeïese See. Voor hulle lê die Europese vasteland. Dit moes seker vir Paulus 'n groot oomblik gewees het, toe hy voet aan wal sit in Europa. Vir hom is dit 'n totale nuwe uitdaging. Hulle vertrek dadelijk na baie bekende Romeinse kolonie in Macedonië, Filippi. Het is hier in Filippi waar Paulus en Silas in die tronk beland nadat hulle eers stikkend gegeesel is, en toe, in plaas van om kermend hulle wonde te lek, sing hulle vrolijk. Maar Filippi is ook die plek waar Paulus vir Lydia ontmoet. Die eerste Sabbat na hulle aankoms in Filippi gaan soek die twee 'n sinagoge. Paulus het altyd eers, wanneer hy by 'n nuwe stad aankom, die sinagoges gaan opsoek om eers vir die Jode te begin preek. Dit gee hom 'n platform van waar hy sy werk kan doen. Sodra dit gevestig was, het hy dan na die heidene beginne uitreik. In Filippi was daar echter te min Jode om 'n sinagoge te regverdig. Die norm was dat daar minstens 10 Joodse mans moes wees om 'n sinagoge te kon stig. Dus moes 'n handjievol Jode van Filippi noodgedwonge buiten die stadsmure by 'n rivier gaan aanbid. Dis daar waar Paulus vir Lydia aantref. Sy was afkomstig uit die stad Thyatira. Lydia was 'n handelaar in pers wolmateriaal, 'n peperduur kosbare stof wat hoofsaaklik deur adelstand en rykes gedra is. Lydia was dus 'n welgestelde vrou en sy het selfs haar eie huis gehad, iets wat min mense beskore was. Daardie oggend luister sy met groot belangstelling na Paulus se prediking. Sy word diep getref deur sy woorde en sy maak haar hart oop vir Jesus. Sy word die heel eerste bekeerling op Europese bodem. Lydia het die wonderlike nuus wat Paulus gebring het met haar huisgesin gaan deel. Haar opgewondenheid was so groot dat haar hele huis die geloof in Jesus aangeneem het. Nie lang daarna nie, is sy en haar huisgesin gedoop en word hulle dan volwaardige lidmate van die kerk van Christus. Die Griekse woord oikos, wat Lukas hier gebruik vir huisgesin, sluit die ganse huishouding in. Dit beteken die uitgebreide huisgesinstelsel, wat nie alleen die kinders behels het nie, maar ook die slawe, die werkers, alsook hulle gesinne. Dit was inderdaad 'n blye dag. Wanneer iemand Jesus in sy lewe kry, vind daar veranderinge plaas. Een daarvan is om dankbaar te wees en om hierdie dankbaarheid prakties uit te leef. In Lydia se geval het haar dankbaarheid beteken dat sy haar gasvryheid sou gee. Sy ooreed dus vir Paulus en sy geselskap om in haar huis te kom bly tydens hulle verblyf in Filippi. Sy moes deeglik besef dat dit vir haar gevaarlik sou wees om hulle te huisves, want die owerhede was die Christene vyandig gesind. Maar sy stel nogtans haar huis oop. Later het sy ook haar huis oopgestel vir die gemeente om daar te kon kerk hou. Lydia stel dus die middele wat die Here haar gegee het tot beskikking van die Here. Lydia was egter nie die enigste vrou wat Paulus in Filippi ontmoet nie. Die tweede een was 'n slavin. Vir Paulus en sy geselskap was sy 'n groot kopseer. Sy het 'n waarsêers gees in haar gehad en sy was soos 'n stertjie al agter Paulus hulle aan.
Sy het om knaand kom lastig val waar hy wou preek. Toe Paulus die gees in die naam van Jesus uit haar uitdryf, is hy in die moeilikheid, want die eienaar van hierdie slavin het sakke vol geld uit haar bonatuurlike gawe gemaak. En nou het Paulus sy bron van inkomste vernietig. Uit weerwraak sleep hy en sy trawante vir Paulus hulle na die stadsbestuur en hulle word daarvan aangekla dat hulle Joodse oproermaker sou wees. Ons ken die verhaal van Paulus en Silas in die tronk en hulle vrolike lofliedere. En die tronkbewaarder en sy gesin wat tot bekering gekom het, en skielik kry Lydia se huiskerk nog 'n uitgebreide gesin by, asook sekerlik daardie bevryde slavin. Paulus hulle is vrygelaat en dan besluit hulle om na die volgende dorp te vertrek. Maar eers kom hulle weer 'n slag by Lydia se huis by mekaar. Wanneer ons deur Paulus se briewe blaai, sien ons dat hy telkemale met die vrouens in die gemeente praat. Hulle is die grondslag van die gemeentes. Ja, inderdaad, noem hy dat hulle hoofbedekkings, oftewel van vandag se taal, hoede moet dra en hulle stemme gedra. Maar dis met 'n spesifieke doel om in die samelewing van hulle tyd in te pas. Maar dan sien ons ook dat daar vrouens was wat leiding geneem het in die gemeentes en dat Paulus dit aangeprys het. Gereeld in sy briewe noem hy vrouens soos Nimfa van Laodicea en Priscilla. Phoebe is nog so 'n vrou wat baie beteken het vir die kerk. Paulus beskryf haar as 'n suster, 'n diaken en weldoener vir baie en ook vir my. Phoebe moes beskik oor baie materiële hulpbronne en 'n goeie sosiale status gehad het om haar rol as weldoener te kon vervul. Sy was veel meer as net 'n helper. Sy het 'n belangrike sleutelrol in Paulus se plan gespeel vir sy Romeinse sending. Kom ons eer die vroue wat vandag ook 'n reuse rol speel in die koninkryk en ons dank die Here vir elkeen van hulle. Kom ons bid. Here, ek wil vanoggend U dank vir die vroue wat so 'n reuse rol speel in die kerk. Nie alleen die leiers en die predikante nie, maar ook die wat pannekoek en koeksusters bak en ou mense troos. Ons eer hulle, Here. Amen. Ek hoop jy het hierdie reeks oor vroue net so geniet soos ek. Gaan en eer die vroue in ons lewe, die vroue in die kerk, die vroue wat hulle afsloof vir die werk van die Here.